te eet. Ek praat nou nie eens van huise en karre koop nie, want as jy opsie 1 volg, soos ek vir jou verduidelik het, dan kan jy daarby uitkom. Maar as jy nou net wil aansluit en soos DStv en Netflix goed hulle en daai 'n subskripsie betaal elke maand en niks doen met dit nie, en moontlik van jou derde maand af begin geld verdien, want dit is heeltemal moontlik. Dit begin klein, maar dit groei definitief. En terugsit, dan kan jy dit ook doen. Want na daai 3 jaar verstreke is, gaan jy daai geld wat ek genoem het vroeër per maand verdien vir jou leeftyd. 'n Besigheid wat jy in jou testament kan nalat. 'n Besigheid wat wettig geregistreer is. 'n Besigheid wat, soos ek nou net genoem het, wat so vinnig groei. Omdat die subskripsiemodel wat dit aan verbonde is, so perfek werk vir almal. 'n Besigheid wat sy profijt met jou deel.